Wanneer jy jou eerste liefde ontmoet. Is dit soos 'n sprookiesverhaal? Eintlik kan ek nie dans nie. Ek ook nie. Ek ook nie. O, genade. Sy is totaal en al versot op hom. Maar daar is net een probleem. Hi. Ek is Melanie van Stade. Wat op aarde maak jy in my huis, Melanie? Vry na ou, 'n wonderlike ou. Hy woon daar in ons straat. Ach, hierdie meisje. Hoe sien jy ou? Sy is baie blond. Sy is 'n donker kop. Maak jouself gereed. Vir die grootste. Afrikaans is musiele. Afrikaanse musical ooit. Hartywood Films bied aan Lika Burning. Ek weet nie wat my persent gaan. Bobby van Jaarsveld. Wat is 'n fout met jou? Gaan agter haar aan. Marley van der Merwe. Ouens is mos mal oor water en bote en ons. Sonja Herold. Elise Cable. Roel Beukes. Kevin Leo. Paul de Toy, Sylvain Strike, Stark. En gaskunstenaars Kurt Dell, Anna Davel en Willem Botha. Ek kan nie sonder jou verder lewe. Liefling, 19 November 2010 in Fliekteaters landswyd. Raak weer verlief. Liefling, die movie.